Vrienden, baie welkom bij ons 80ste koffietijdgeleentheid. Nou, die story van George Stirkelbaum is baie bekend op die internet. Volgens hierdie story was hy so 51 jaar oud en het hy vir een New Yorkse firma gewerk en toe het hy skielike hartaanval gekry achter sy rekenaar. Die interessante is dat sy medewerkers, wat in een groot vertrek met hom gewerk het, eers 5 dae na sy dood achtergekom het dat hy dood is. En die rede wat hulle sê is, dat hy altyd vroeg in die oggend ingekom het, en altyd laaste geloop het, en altyd in dieselfde posisie gesit het, en dat dit die rede is, hoekom hulle nie kon agterkom, dat hy dood was nie. Nou, verskeie koerante en verskeie radiostasies het hierdie story gekoop, en was woedend dat so iets durf gebeur in ons tyd, totdat hulle later uitgevind het, hierdie was 'n wollaar story, dit was nie waar gewees nie. Want as een mens net aan sekere praktiese goed dink, wat een mens nou nie eens wil noem nie, dan is dit net eenvoudig onmoontlik dat so iets kan gebeur. Maar ek dink daar is toch een les te leer uit so'n story uit. En die eerste is dat een mens absoluut nie sal alles glo wat jy op die sociale media kry nie. Dat ons baie versigtig sal glo die foto's wat jy sien, of selfs die informatie wat jy kry, want is nie altyd waar nie. En die tweede ding is, dat een mens sal besef dat communicatie met jou medewerkers, vooral in hierdie tyd waarin mense vanaf hulle huise werk, en waarin mense hulle eie kantoor het, dat die ou toch sal besef dat jy goeie communicatie met jou medewerkers moet hê. Die derde wat baie mense sê, stem ek nou nie meer saam nie, en dit is dat hulle sê, dit wys net, jy kan werk so hard soos wat jy wil, en niemand gaan dit raak sien nie. Maar die vraag wat dit vir my laat vra het is, as een mens dan nou nie die internet kan vertrou nie, en jy kan nie die sociale media vertrou nie, kan een mens die Bybel vertrou? Kan ons regtig sê, dis die woord van die Here? Kan ons iemand net sê, dis net een ou boek, en dis wat mense baie duisende jare gelede geskryf het nie? Ek wil vir jou lees wat sê 2 Timoteus 3 vers 16, en daar is een paar goed wat vir my wys, dat die Bybel absoluut Godse woord is, en dat die Bybel betroubaar is. Maar ek lees vir jou 2 Timoteus 3 vers 16. Die hele skrif is deur God geïnspireer en het groot waarde om in die waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerdhede reg te stel en 'n regte lewenswyse te kweek. En dis die eerste rede dat die Bybel self sê dat die skrif is deur God geïnspireer. Met ander woorde, God het dit as het ware deur sy asem geblaas en mense gebruik om het neer te skryf. Die tweede rede hoekom een mens die Bybel kan vertrou, is die eenheid van die Bybel. Ek bedoel, dit is deur 60, of dit is 66 boeke, dis in 3 kontinente geskryf, dis in 3 tale geskryf, oor 'n tydperk van 1500 jaar, en meer as 40 skrywers het geskrywe, mense van verskillende vlakke van die lewe, en toch is daar een boodskap, namelijk die verlossing en die liefde van God vir die mens. Nog een rede hoekom ek dink die Bybel is baie betroubaar is, die profesieë oor Jesus en ander profesieë wat waar geword het, wat reeds in die Ou Testament duisende jare voor die koms van Jesus genoem is, en dat dit alles waar geword het. Nog een rede is natuurlijk die feit dat lewens verander wanneer mense die woord lees. Dit is so, wanneer die woord van God jou aanraak deur sy gees, dan kan jy nie anders as om nie te word nie. En daarvan getuig baie mense wat van verslawing verlos is en wat van die sonde ook verlos is. Nog een rede wat ek sou sê, hoekom die Bybel betroubaar is, is die feit dat die argeologiese gegevens vir ons baie duidelik wys dat baie van die feite en die meeste waar is. Opgrawings wat gedoen word, wat precies wys dit wat gesê word in die Bybel. Ek dink 'n verdere rede is die integriteit van die skrywers. Hierdie mense was bereid om te sterf vir dit wat hulle glo. En dit wys vir ons, dit was waar. Vooral nadat Jesus opgestaan het uit die dood, sien ons hoe dat die disippels bereid was om met hulle lewe te betaal vir die boodskap van verlossing. Nog 'n rede hoekom die Bybel betroubaar is, is wat my betref die feit dat die Bybel onvernietigbaar is. Die feit dat die keisers en die ateëste, noem nou maar op wie, dat hulle probeer het om die Bybel in die eeuwe dood weg te laat gaan, te verbrand.
af te maken als een oud boek wat niks betekent nie, en hulle kon dit nie recht kry nie, want die woord van die Here bring lewe. Dit is die lig vir die wereld. Vrienden, en dan die laatste wat ik ook wil sê is die woorde van Markus, Markus 13 vers 31, wanneer daar staan, die hemel en die aarde sal verdwijn, maar my woorde sal nooit tot niet gaan nie. En daarmee wil ik net sê, kom ons wees voorzichtig voor die sociale media en voor die internet, voor dit wat ons hoor as feite, maar ons kan maar hierdie boek, kan ons vertrouwen, want is God wat homself bekend maak aan jou en mij, deur sy woord. Ek sien jou maandag.